Wanneer God praat, kan 'n mens nie gehoorsaam wees nie. Ja, elke keer wanneer God gepraat het, was dit nie om inligting te gee of om jou te inspireer, maar net om nog meer kennis te bekom nie. Wanneer God praat, is dit altyd in 'n opdragvorm. Daarom, as jy God se stem wil hoor, moet daar by jou 'n gewilligheid wees, 'n oorgawe. Here, wat wil U hê moet ek doen? Baie mense wil God se stem hoor, maar hulle het alreeds besluit wat hulle wil doen. Hulle het klaar eintlik hulle eie idee. God se stem te hoor beteken om leeg te raak. Om te sê, Here, wat U ook al sê. Ek kom, plaas my rede en gedagtes op die altaar en sê, Here, lei U my met U insig en met U waarheid. Daarom, as jy God se stem wil hoor vandag, watter laaste opdrag het hy vir jou gegee wat jy nog nie uitgevoer het nie? Hoe meer jy gehoorsaam is, hoe meer sal jy God se stem hoor.